Ag nee. Nee wat, los maar net. Los maar net. Julle kan maar sit. Welkom julle. Welkom aan ons besoekers. Ons het lekker baie besoekers vanmôre. Daar kom dit nou, ons gaan nou weer loof. Ons het lekker baie besoekers, welkom by ons. Sorry vir die klank, maar die Here gaan vir ons nuut gee. Maar die Here het vir my boodskap gegee net so voor die nagmaal, dan sal ek met julle praat oor nuut. So baie welkom, ons hoop julle geniet dit saam met ons. Kom ons bid net gou saam. Here Jesus, so baie dankie dat ons die tyd kan uitkoop. Here God, baie dankie dat ons tyd kan hê in die huis, in die teenwoordigheid, by u voete. Heilige Gees van God, die kragsalwing en die leiding in ons, vra ek, Jesus, dat u vir ons voorspraak sal wees by Vader in hierdie oggend. Here, baie dankie dat u ons in hierdie oggend voed met u woord, dat u ons bou, dat u ons stig. Miskien raas u met ons weet nie. Here, dankie dat ons vanmôre alles vir u kan gee. Die hele boodskap, Here, laat ek in u hande. Dankie, Here, dat u my cover in 'n muur van vuur. Here, dankie dat u my cover agter u en onder die mantel. En Here Jesus, dat elke woord die inspirasie van u God, Heilige Gees sal wees. Here, dankie dat ek kan kom en die Gees kan bind wat verdraaiing veroorsaak tussen my woord en die oor van die kudde, Here, wat moet hoor. Dankie, Here, dat ek gedagtes kan gevange neem tot gehoorsaamheid aan die stem en aan die woord. En dankie, Jesus, dat alles net oor u gaan. Net u, Here, word verheerlik, Vader God, in hierdie oggend, in en deur ons, in Jesus naam. Amen, amen en amen. Nou vir die besoekers wat hier is, ek is kapelaan Marie. Ek is 'n kapelaan by die, hulle noem dit sommer AXA, die ICCSA. Mag die meeste van julle ken my. Julle weet dis 'n liefdesdaad. Net Jesus. Net Jesus. Amen. En dis wat my gelukkig maak. Ek sê gister vir iemand, ek sê vir, as ek net vir die Here kan werk. Ag julle, as ek net iemand kan bedien, as ek net kan bid, as ek net vir hom kan werk en sy naam kan groot maak, dan is Marie baie happy. Dis lekker om julle hier te hê vanoggend weer. Oom lyk goed na hierdie verskriklike hospitalisasie drama wat daar was. Eers weg tussen die twee hospitale en toe in die saal en toe kom ons daar en weg is oom alweer. Gelukkig kry ons oom in ICU en gelukkig is oom uit ICU uit en gelukkig is oom hier. Halleluja. God is good. Ek verstaan wat is sy naam wat Barend gesê het. Ons voel of ons in die fliek is. Ek gaan net so 'n bietjie, julle kan my almal hoor, né? Ek het nie 'n mic nodig nie. Amen. Ek gaan vanoggend met julle deel 'n baie bekende Psalm. Psalm 23. Almal ken Psalm 23. Maar die Here het vir my so 'n bietjie 'n nuwe rigting gegee in hom en vir my so 'n bietjie nuwe goeders oopgemaak. Kan ek maar afsit? O, Jesus, ek het vergeet. Julle moet daarom sê hoe dit gelyk ook. Dankie pastoor, sorry pastoor. Ek het seker so 2 weke terug, dis nou, as ek nou maandag, dan is dit 4 weke. Wat die Here, ek moet net vir julle kort vertel waar kom die boodskap vandaan, hoe die Here met my gedeel het. Die Here het, ek wil half vir julle sê, my gestroop. Die Here het my besigheid weggevat, nie my besigheid is nog aan die gang, maar hy het my pasiënte weggevat, hy het my mense wie ek bedien weggevat, hy het almal weggevat. En die Here het my by sy voete laat sit. Maar, ek het nie na die stem van die herder geluister, verlede jaar November nie, ek het nie na die stem geluister Februarie nie, ek het nie na die stem geluister April nie. Die Here het vir my gesê, kom sit by my voete.
Maar ek's besig, Here. Ek's besig. Kom sit by my voete. Môre. So, dan laat die Here daar goed met 'n mens gebeur en dit dwing jou om by God se voete te gaan sit. En een van die eerste goed wat die Here met my oor raas. Ek het vir my ma gesê die Sondagmiddag. Ek sê, "Yes, ek het nou lekker pak slaag gekry." Ek sê vir julle, my geestelike bas was rooi geslat. Ek het nie na die stem van die Here geluister nie. Die Here lê iemand op my hart en ek sê die Saterdag vir my ma. Ek sê, "Ouma, ek moet na hierdie tannie toe gaan. Ek bly die tannie dink, ek bly nie tannie dink." Nee, ons het mos altyd ietsie anders om te doen. Julle, Sondag bel hierdie tannie mos vir my. Maar die tannie huil, en die tannie is in depressie. Ek bedien hierdie tannie seker vir 'n uur op die foon, wat die Here my guide met hierdie tannie. En die Here sê weer vir my, jy luister nie na die stem van die herder nie. Hy gee vir ons die Heilige Gees met 'n rede. Hy gee vir ons daai stem met 'n rede. Ons moet ons ore oopmaak. En as ons ons ore oopmaak, gaan die Here die res van Psalm 23 doen. Amen. En toe die Here vir my sê Psalm 23, toe dink ek, Here, regtig? Almal ken Psalm 23 en ek dink ons ken dit so goed, dat ons dit eintlik nie meer lees nie. Ek weet, ons kan hom resiteer in ons koppe, die Here is my herder, want ons leer dit al van kleins af, leer ons Psalm 23. En seker so 'n week terug, in hierdie tyd wat die Here baie snoei, louter, dinge uithaal, dinge bygee, wat jy voel in hierdie tyd sit jy, ek sê ook gister vir iemand, ek sê vir, sy is ook op 'n plek waar sy regtig by die Here sit, en sy sê, ek sê, kan ek raai? Sy sê, ja, ek sê, voel dit vir jou vir Here nie daar is nie? Sy sê, baie. Maar weet julle wat? Hy werk in die agterkant. Weet julle waar sien ek die uitvloeisel, dat hy in die agterkant werk? Wanneer ek interaksie met mense het. Wanneer my foon lui, en hierdie kapelaan ouetjie se gesiggie kom op, en God sê vir jou, jy gaan hierdie kind minister. Dan weet jy, al die ure wat jy daar sit wat God louter, dan luister jy kom op 'n punt waar jy na die stem van die herder luister. Amen. In hierdie tyd gee die Here vir my, ek lees 'n stukkie, oor die herders, en wat die herder in die Bybel gedoen het. Nou ons weet almal Dawid was 'n herder. Dawid skryf Psalm 23, uit 'n herdersoogpunt uit. Sy herderskap was sy voorbereiding as koning. Hoor mooi wat ek sê, dit was sy voorbereiding vir sy koningskap. Amen. En die herders in die veld, daai jare, in die Bybelse tyd, was 'n baie ernstige beroep. Die herders het die herders gedoen. Die herder sou sy lewe af lê vir sy skape. As hulle in 'n kraal ingejaag is, ek sê vir pastoor, ek het nie regtig op AI gaan kyk nie, ek wou nie. Ek het al hierdie boeke gevat, ek sê vir ouma, kom laat ons boeke soek. Ons het baie boeke in die huis, kom laat ons soek. En ek het gaan nalees en gaan navors. Wanneer dit begin donker raak, het hulle in die stalle ingejaag. Die muur was hoog genoeg dat niemand kon inkom nie. En die herder het gaan sit in die deur. Hy het gaan sit in die deur, seker sou hy geslaap het, ek weet jy kan seker nou nie heeltyd wakker wees nie, maar hy het gesit in die deur, en hy het sy skape opgepas. Johannes 10 vers 7, hy sê daar, hy is die deur vir sy skape. Amen. So hy is die deur vir sy skape. Hy sê daar, hy beskerm ons. En daar's baie skrif, ek het soms 'n paar notas gemaak. Hy is die groot herder, Hebreërs 13, 1 Petrus 5, die opperherder, Johannes 10:27. My skape ken my stem. My skape luister na my stem. Amen. En julle, as jy nie luister vir die stem nie, jy gaan pak slaag kry by jou pa. Johannes 10:7, hy sê deur. Jesaja 40 vers 11. Ek het dit sommer gehou, ek wil nou nie rondblaai nie, toe ek het net op my Bybel app oopgemaak. Hoor hoe mooi is Jesaja
40 vers 11. Hy sal sy kudde laat wei soos 'n herder. Hy sal die lammers in sy arms vergader en aan sy bors dra. Die lammeroeie sal hy saggies lei. Julle, dis dan awesome. Hy sal ons in sy bors dra. So nou het ek julle so 'n bietjie vertel van wat die herders was. Dit was 'n baie ernstige ding gewees vir hulle. En Psalm 23 sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. En die herders was so, niks het 'n skaap ontbreek nie. En as hulle daai skaap roep, hy het dadelik gereageer op die herder se stem, want hy het die herder se stem geken. Amen. Hy het 'n stok gehad en hy het 'n staf gehad, maar ek gaan nou vir julle van dit vertel. Het hy gehad? Want ons weet mos maar, die skape dwaal soms weg en luister nie na die stem van die herder. As die herder sê, kom sit, laat ons leer nie, dan moet die Here so bietjie die staf vat en hulle net so bietjie terugbring. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Vir die herder was dit baie belangrik, dat die skape groen, gesonde weiding kry, en baie water. Ek wil half vir julle sê, toe ek het gelees het ek myself voorgestel, vroeër jare nie nou nie, want ek dink dit lyk nou meer so daar nie. Wil ek vir julle sê, daar was op 'n stadium in Sabie in die Laagveld, ek dink almal ken die Laagveld, was daar 'n plek gewees, ek is net nie seker watter poele is dit nie, watter waterval is nie, ek kan nie onthou vir die Macmac is, maar jy het met klippe opgegaan, en dit was die mooiste, skoonste water, en mooi groen gras. As jy gaan sit het op daai rots, die rots was nat en vol mos, obviously, maar as jy daar gaan sit het en jy het so gekyk, julle, dis net 'n ander groen, lowergroen, wat mense eintlik vir iemand kan beskryf nie. Die water is helder, want dit is mos nou maar water wat heeltyd gaan. Ek onthou, as ons so gesit, ek was 'n jong dogtertjie, is dit die Sabie waterval, hoor vir ouma, sy onthou. Ja, ouma, jy onthou meer as jou kind. So dit was vir hulle belangrik, dat hulle by daai vars water wees, en by daai gras. En om te dink, wanneer ons in ons moeilikheid is, en op 'n plek is waar jy jou siel nie meer kan nie, waar al hierdie goed op jou skouers kom, en dit is finansies, dis jou kinders, dis jou man, dis jou vrou, dis jou broer, jou suster, dis die werk, ag, daar's horde goed, ons almal weet dit, daar's horde goeders. Hy lei jou na waters waar rus is. Amen. En hierdie herder was tussen sy skape. Wanneer hulle die groen gras, en hy het gesoek, daai tyd, hy het die groenste gras gesoek. En hy was tussen hulle. As hulle water drink, hy het seker gemaak, hy keer hulle af, en hulle drink water, hulle eet gras, en hy was heeltyd tussen hulle. Hy het seker gemaak, hulle kry die beste weiding, en die skoonste water. Johannes, ek sal vir jou wees 'n fontein van lewende water, wat opborrel tot in die ewige lewe. So wanneer ons luister, vat hy ons na hierdie toe. Hy vat ons by die waters waar rus is. Amen. Ek onthou as ons daar gesit het, en jy hoor die waterval. En ek dink, want hulle daai tyd, dis nou as ek in my storiekop moet dink ek, was dit ook nog water wat geloop het? So dit het ook nog gekibbel seker op rotse. So ek dink vir daai herder en daai skape was dit absoluut amazing. En onthou nou wat sê 11 vir Jesaja 40, vers 11 het sê hy. Hy sit ons teen sy bors. So hy sit by ons, julle, met sy teenwoordigheid, by die groen Amen. weiding en die waters van rus. Hy verkoop my siel. Hy lei my in spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Nou sit ons by Vader, by die waters waar rus is in die groen weiveld. Julle, en hierdie skape speel. Ek meen, daar's lammertjies, en ons weet, hoe verspot kan 'n lammertjie raak. Ons wat nou op die plotte bly en goeders, en mag almal weet, hoe laf, want meeste van julle het op plase en goed groot geword.
Jy weet 'n verspot kan 'n lammertjie wees en hoe laf kan hulle raak. So hier sit almal. En ons is lekker laf om die Here, ons herder. En hy sê in sy woord ook, ons is vir hom kostlik. Hy glimlag oor ons. Amen. So hier is ons by hierdie waters, julle, en Jesus glimlag vir hierdie kindertjies van hom wat so huppel en spring. En hy verkook. En ek het gaan kyk, verkook, sy definisie is verfris, versterk, hy maak jou vars, die honger gaan weg, en die moegheid dry neer. Amen. So al hierdie goed wat jou so uitput, kom hy en hy verkook jou, dat jy beter voel. Amen. Maar, dan kom ons terug na die eerste vers toe, luister na die stem van die herder, want hy is die herder. En hy sê in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Wanneer die herder die skape gelei het, het hy seker gemaak, hulle stap op plekke wat vir hulle maklik is, waar hulle nie 'n been sal breek, want hy het besef as 'n skaap 'n been breek, dis moeilikheid. So hy het hulle gevat wanneer hulle stap en hy het gelyktes gesoek. Daar was baie kere wat hulle in die berge moes gaan, maar dan, hoor mooi julle, hoe awesome is dit. Wanneer daar was van die skape was wat sukkel, het hy hulle opgetel en gedra tot aan die ander kant. So lei die Here ons voetspore. Hy dra ons daar waar die klippertjies so opgaan. En as jy hierdie berg so kyk en jy sien, ees Here, hierdie berg is styl, gaan ek ooit aan die ander kant uitkom. Dan tel hy jou op en hy dra jou, Amen. want hy lei jou voetspore in geregtigheid. Sy geregtigheid is verlossing. Sy geregtigheid is sy ewige liefde. Hy sien jou as geregtig. As hy ons sien, iemand sê gister vir my, ja, ek was in die week het ek en met iemand gepraat, en ek sê vir die persoon, onthou as die Here vir jou kyk, hy sien sy geregtigheid. Hy sien nie wat jy heeltyd verkeerd doen nie. Hy sien nie hierdie goed nie. Hy sien sy lammertjie. Hy sien sy kind. Hy sien dit deur die oë van Jesus se bloed wat hy vir ons gegee het. Al gaan ek in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want u stok en u staf vertroos my. Amen. En hoeveel keer, en ek wil nou vir julle vra, ek wil 'n amen hê. Ek gaan nou vir julle mooi wys. Hoeveel keer kom ons almal in ons lewe, waar ons voel, hierdie dal, kyk, hierdie dal, is die dal van doodskade weer. Amen. Kan ek 'n amen kry? Almal van ons. Ek het eendag gesien Tannie in die kerk, en ek sê vir haar, het Tannie gebed nodig of 'n bietjie counseling of iets? Net so 'n bietjie praat. Sy sê nee, sy's okay. Ek sê Tannie, het Tannie kinders? Sy sê ja, 3. Ek sê Tannie het dit nodig. So, die punt is, as jy kinders het, ons almal weet, ons is baie lief vir hulle. Vir myne het ek 13 jaar gewag, ek's baie lief vir hom. En toe hy tiener was, het ek altyd vir hom gesê, ek is nou regtig baie lief vir jou nog steeds, maar op hierdie oomblik like ek jou nie. So gaan liewer na jou kamer toe, maak die deur toe, laat ons albei afkoel. As jy kinders het, kom jy op 'n punt waar hulle groot raak. My ma het altyd gesê, as jy hulle nog onder 'n kombers kan toemaak, as jy sharp, as hulle groot is, het jy moeilikheid. Dan kan mense dit nie meer beheer nie. Ek onthou, oom Jof, hulle se kinders is oor see, een van hulle seuns, ek dink hy's in Saudi. En toe die oorlog uitbreek, toe's daai kind daar, en ek onthou, ons almal onthou, hoe het hulle twee gelyk. Ek dink dit het vir julle soos 'n dal van doodskade weer gevoel. Jy weet nie wanneer drop 'n bom daar nie, jy weet nie of jou kind gaan lewe nie. Dit voel soos 'n dal van doodskade weer. Jou finansies, wanneer dit ophoop, dit hoop op. Jou koskas is leeg, jy maak die koskas op en sê, Here, daar's niks. Die diepvries, Here, daar's niks. Jou petroltank is leeg. Here, jy het mondjies wat jy moet voed, jy het mense wat jy moet voed. Voel soos 'n dal van doodskade weer. Dalk 'n egskeiding. Jou kinders gaan dalk skei. Jou kleinkind laat dalk in die hospitaal. En Corrie,
Dal van doodskade weer. Hoeveel keer was oom daar? Baie. Oom Corrie het kanker gehad, ek net vir die besoekers sê, oom Corrie het kanker gehad. Ons het baie gebid. Julle, ek sal ou gaan nooit vergeet en ek kom staan oom Corrie voor in die kerk, ons is nog daai kant. Sal oom Corrie wraggies waar vir pastoor sê, hy sê, het jy nou 'n klomp nuuskierige mense gesien? Ek sê, oom Corrie, weet jy wat, kom net tot die punt, ons kan dit nie meer hou nie. Onthou oom daai oggend. En oom Corrie se eerste woorde was, ek is skoon. Ek is skoon. Sy stok en sy staf het jou vertroos. Amen. 'n Stok was of 'n klip of 'n hout, wat die herder gehad het. Daarmee het hy die wild verjaag, bere, jakkalse, ek weet nie wat se wild alles nie, maar toe maar wat, by ons is dit jakkalse gewoonlik. En daarmee het hy dit verjaag. Sy stok en sy staf is daar. So met sy stok help hy ons in sy woord. Hy gee ons die mag en hy help ons. Jy sal op slange en skorpioene trap. Amen. As jy die duiwel weerstaan, sal hy van jou af wegvlug. Amen. Sy skrik sal vooruitgaan, hy sal jou vyande weer verslaan. Hy sê, hy sal jou optel op jou met sy reddende regterhand. Hy stuur verwarring in die werk van duisternis in. Soveel verwarring, dat hulle kom by Elisa. En hy sê vir die Here, hy sê, maak tog net asseblief hierdie knegt van my se oë oop, en hy kyk en hy sê, engele en vuur, en hy sien alles. Amen. So verward maak die Here dat hulle terug land waar hulle vandaan kom, hulle weet nie hoe hulle daar gekom nie. Sy stok. Staf was 'n lang kromstok, wat aan die voorkant het hy 'n haak gehad. Met daai staf het hy sy skape gelei. Hy sou hulle keer aan hierdie kant as hulle in 'n trop loop, hy sou hulle keer aan daai kant as hulle in 'n trop loop, hy sou hulle agterhoede, hy sou vooruit gaan, hy sou seker maak, hulle is veilig en hulle is okay. En ons weet, uit ondervinding uit die woord van God uit, partykeer dwaal 'n skaap af, onthou julle die verhaal, hy het 99 gelos om een skaap te gaan haal. So partykeer, dan dwaal hulle maar af die skape, en ons almal dwaal maar af partykeer. En dan moet die Here so bietjie sy staf vat. En hy moet net die haak vat, want dis wat hulle die herders gedoen het. Hulle het die skaap net so bietjie saggies teruggetrek. Jy gaan uit die trop uit, kom net so bietjie terug. Jy gaan hierdie kant toe, kom net so bietjie terug. Hy lei my voetstappe met sy staf. Hy trek ons so bietjie terug met die staf. Hy het Marie so bietjie teruggetrek met die staf, want Marie het nie ore gehad en geluister na God se stem nie, na die herder se stem nie. En daai is nie altyd lekker nie. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Julle, dit was mos nou vir my lekker navorsing gewees. In die Bybelse tyd, as hulle 'n ete gegee het. Want ek wil toe nou mos weet, hoekom gee die Here Psalm 23, ons almal lees dit, maar daar moet 'n rede wees, dieper woorde agter dit. Nou as hulle 'n tafel berei het, ek gaan nou net so vinnig vir julle lees. Op die tafel was altyd brood en wyn. Jesus, die Here is dan grand. Hy gee Psalm 23 en is nagmaal ook van, yes, die Here is hom oulik, Here, U is so awesome. Brood en wyn, hy is die brood van die lewe. Amen. Hy is die ware wynstok en ons is in hom geloot. Dit was 'n teken van gasvryheid op 'n tafel. Daar was altyd olie op 'n tafel, olyfolie of nardusolie, want hulle het hulle gaste gesalf. Amen. Julle dink hoe cool moes sou dit nou gewees het, nou as ons nou nog dit kon doen. Maar ek dink ons sou almal in die malhuis gewees het seker, maar of iewers. Want hulle sou nie verwag het, hier kom kuier ons hou 'n Sondag ete. En dan sit jy en dan was jy gou die mense se voete en jy salf hulle. Julle, ek dink nie dit sou lekker afgegaan het nie, maar ek persoonlik, soos wat ek is, sou dit gelaf het. Want ek dink ons almal kan doen met salf. Amen. Want almal van ons het 'n ding wat in ons lewe lê, of jy nou siek is, of jy, so ek dink dit kon baie lekker gewees het. Die salf
Die voete was sou ek dink ook anders gewees het, want daai tyd was dit baie stof, en dit was maar die servants wat het gedoen het, so ons sou dit self moes gedoen het. Maar nietemin, hulle het olie op die tafel gehad om die gaste te salf. Dan is daar vleis en spesiale geregte opgesit. Nou vleis was in daai tyd baie ek verstaan dit nie eintlik nie, want in die Bybelse tyd was jy ryk as jy beeste en skape en alles gehad het. Maar hulle het nie eintlik vleis geëet nie, want dit was te duur om te bekom. Maar as hulle 'n gas gekry het, was daar spesiale geregte en vleis wat gewys het van oorvloed. Die beste gee jy vir hulle. Dan was daar vrugte en vars produkte op die tafel, wat oorvloed gewys het en genoeg sorg. En dan sê hy, teenoor my teenstanders, so, die Here dek hierdie tafel vir jou, met brood en wyn, hy sit vir jou vleis daar neer, spesiale geregte, daai spesiale goedjies wat hy vir jou doen, jou kind dien nie die Here nie, hier kom die Here en die Here red hierdie kind se siel. Daar sy, die Here sit vir jou spesiaal op die tafel. Teenoor jou teenstanders. Wanneer hulle gaste gehad het, en hulle het aan die tafel gesit, was hulle beskermd by die gasheer. Die gasheer se beskerming was daar gewees. Daar was wagte by die deure, die servants het gekyk, en hulle was absoluut beskermd aan hierdie tafel gewees. So die teenstanders was aan die buitekant van die deur, die teenstanders was aan die ander kant, want die gasheer se teenwoordigheid was hulle beskerming gewees. Amen. En nou sê die Here hier, U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Hulle het 'n gebruik ook gehad, soos wanneer hulle gesalf het, soos toe hulle vir Dawid koning gesalf het. Hulle het nie soos ons gemaak, en net bietjie olie op jou voorkop gesit nie. Luister, hulle was nie skaam met salfolie nie. En hulle het nie bekertjies gehad soos ons nie, hulle het bekers gehad. Hulle het kleibekers gehad. So hulle het vir olie gevat, en hulle het daai hoof gesalf. En daai olie, ek dink, ek kan nie vir julle sê waar dit staan nie, ek dink dit is met Aaron of iemand, waar die olie van sy baard afgedrip het. So dis hoe hulle olie gegooi het. Hy maak my hoof vet met olie. Amen. Deurbraak, die olie. Genesing, Amen. seën, salwing op jou bediening. Wat sê die Here? Hy sal ons kroos seën. Hy sal dit uitgiet op ons kroos, deur ons, die vet op ons hoofde. Dan sê hy, my beker loop oor. Nog interessant toe. Daai beker en wyn wat op die tafel was, as die gasheer vir jou wyn ingegooi het, en die beker is vol, dan was dit dan was dit net gasvryheid. Hy het sy gasvryheid teenoor jou gewys, as die beker vol is. Ek's net bly, ek was nie een van die servants wat na die tyd moes skoonmaak nie. Dan het hulle die beker gevat, en dan as die gasheer, behaag het in hierdie gas, en hy wil vir hom sê, hy's meer as genoeg, hy het vreugde in sy teenwoordigheid, hy het behaag in sy teenwoordigheid, het hulle vir beker wyn gevat, en hulle het vir koppie gegooi, tot hy oorloop. Dan as daai beker oorloop, het hierdie gas geweet, dat die gasheer het behaag in hom, dis vir hom lekker om hom daar te hê, Amen. dis vir hom 'n voorreg om hom daar te hê, hy wil na hom kyk, hy's veilig. My beker loop oor. So God gooi ons beker, dat hy oorloop, vrede, vreugde, seën, midde, al hierdie goeders. Kom die Here, en hy gooi, laat ons bekertjies oorloop. Ek weet daar's 'n koortjie ook wat ons sing. He is my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench the thirst of my soul. Amen. Daai ek onthou, until I need no more. Ek weet ons het so 'n koortjie wat ons ook sing. Dan gaan die Here verder. Nou die Here al hierdie goed vir ons gedoen. Want ons het geluister, so die herder het ons gelei.
Hy het die tafel berei. Nou is sy belofte. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here woon. Goedheid in Hebreëus is tof. Dis mooi reg voordelig, bederf, net die beste gee. Amen. Die Here bederf ons. Hy gee net die beste vir ons. Amen. Hy gee vir ons oorvloed. Hy gee wat mooi is. Hy gee wat reg is. Guns in Hebreëus is gesed. Dis troue liefde, genade, barmhartigheid, nimmer eindigende liefde en lojaliteit en genade en beskerming. Dis wat hy vir ons gee met sy guns. En wanneer hy daai guns vir ons gee, troue liefde, genade, barmhartigheid, weet julle wat bring dit ook mee? Jy vind guns in die oë van jou vyande. Amen. Waar jy gaan, vind jy guns, want God sê dit in Psalm 23. Jy doen aansoek vir 'n nuwe werk. Daai kapelaantjie wat my gebel het donderdag, hy sê, ek het aansoek gedoen vir hierdie werk, maar ek het nie eintlik geweet of ek dit gaan kry nie. Psalm 23 sê, goedheid en guns. Hy het guns gekry in die mense se oë waarmee hy betrokke was, omdat God se guns op hom was. Wat 'n mooi belofte, goedheid en guns. En ek sal in die huis van die Here bly. En wanneer ons in die huis van die Here bly, is wanneer ons na sy stem luister. Wanneer ons na sy stem luister, gaan ons in die huis van die Here bly. Amen. Hy gaan ons partykeer maar bietjie trek met sy staf. Hy gaan ons partykeer bietjie moet terugbring, maar hy sal dit doen. Want hy sê dit in Psalm 23 vir ons. Sê hy dit. Ek hoop die boodskap het julle gestig. Ek hoop dit vir iemand iets beteken. Amen. Terwyl julle so sit, kom ons gaan gou bid. Hemelse Vader, ek sê vir u baie dankie dat u die Here is wat vanmôre hierdie boodskap gelei het. Here, baie dankie dat die Gees en die woord dit oopgebreek het. Here God, baie dankie dat u die naprediker is van hierdie woord. Here, net u, deur u Gees, kan dit oopbreek soos 'n neut. Die buitekant afhaal en hierdie lekker neut sit aan die binnekant. Net u, Here, kan dit vir hulle verduidelik. Net u, Here, kan deur die Gees vir hulle openbaar hoe 'n wonderlike goeie herder u is. En wanneer ons luister na u stem, dit, Here, wat vir ons daarvoor uit sal kom. En Here, dankie dat wanneer ons partykeer wegdwaal en wat bietjie hierdie kant toe wil gaan en daai kant toe wil gaan, dat u ons terugbring met u staf. Here, dat u ons bring terug na u voete toe, waar ons kan hoor wat die opperherder vir ons sê. Here, waar ons nou gaan aansit en in een liggaam gaan wees by die nagmaal. Jesus, wil ek vir u vra, dat u dit sal seën, dat u teenwoordigheid die heeltyd by ons sal wees. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het, om aan u tafel deel te kan hê. Dankie vir die voorreg om by u voete te sit. Bless ons nou, Here, en bless elkeen, Here, se Sondag verder met vrede, kalmte, rustigheid en shield almal met u teenwoordigheid in Jesus naam. Amen, amen en amen.